Ek het my been regtig geloop tot op sy limit. Die been het begin geleide en goeders maak en toe ek die government kontak, toe sê hulle, hulle het nie voorraad nie. En dat ek op 'n waglys moes gaan. So ek is lak al 'n jaar op 'n waglys vir 'n nuwe been. Ek voel beter. Die been lyk raar op. Awesome. Jo, Ruwan het tot vir my kyk gesny met hierdie been. So, hy het my socket vir my pink en swart gemaak, omdat hy weet ek is normaal oor pink. Niemand gaan rarig daai pink en swart sien van die socket nie. Maar, ja, hy het dit vir my gedoen, omdat ek, so dat ek my been nog liever kan hê. Het jy al jou rok gaan koop? Nee, nog nie. Ek wag vir my Kersfees. Ek dra nie rokke nie. Maar ja, omdat ek nou soveel confidence met hierdie been en in dit het, wil ek nou rokke en goeders dra. Kyk, ek was meer gestremd geweest voordat my been afgesit, want ek kon basis, ek kon rond beweeg, maar ek kon niks myself doen nie. Ek kon nie loop met 'n glas of 'n bord. Ek kon nie goed rond dra nie, want ek het met kerk en al twee hande geloop, ek kon nie net met een loop nie. So, en na die tyd sien ek myself as minder gestremd. Ek sou definitief 'n kluisenaar geword het, as ek het nie laat doen het nie. My cute vet stompie. Dit is nie mooi, vir my is dit die mooiste stompie in die wêreld. Ek is baie lief vir my stompie en ek beskryf my stompie as cute en vet en rond.